Welkom by nog 'n episode van Flink Dink, waar ons jou algemene kennis gaan toets met 10 vrae. Kom ons begin. In watter jaar het die Groot Trek begin? A 1820, B 1834, C 1838 of D 1852? B 1834. Die Groot Trek het in 1834 begin toe die voortrekkers die Kaapkolonie verlaat het op soek na nuwe grond. Wat is die hoofstad van Australië? A. Sydney, B. Melbourne, C. Canberra of D. Brisbane? C. Canberra. Canberra is die hoofstad van Australië, alhoewel Sydney en Melbourne groter stede is. Watter Suid-Afrikaanse skrywer het die Nobelprys vir Letterkunde in 1991 gewen? A. J.M. Coetzee, B. Nadine Gordimer, C. Breyten Breytenbach of D. André P. Brink? B. Nadine Gordimer. Sy het die Nobelprys vir Letterkunde in 1991 ontvang. Haar werk het die impak van apartheid op individue ondersoek. Hoeveel harte het 'n seekat? A 1, B 2, C 3 of D 4? Die antwoord is C 3. 'n Seekat het 3 harte. 2 pomp bloed na die kiewe en 1 pomp bloed na die res van die liggaam. Wat is Suid-Afrika se nasionale dier? A. Leeu, B. Springbok, C. Bloukraanvoël of D. Buffel? B. Springbok. Die springbok is Suid-Afrika se nasionale dier en ook die simbool van die nasionale rugbyspan. Watter planeet in ons sonnestelsel is die warmste? A. Mercurius, B. Jupiter, C. Mars of D. Venus? D. Venus. Venus is die warmste planeet met temperature tot 465 grade Celsius, as gevolg van sy digte atmosfeer en kweekhuiseffek. In watter jaar het Suid-Afrika sy eerste demokratiese verkiesing gehou? A. 1990, B. 1992, C. 1994 of D. 1996? C. 1994. Suid-Afrika se eerste demokratiese verkiesing het op 27 April 1994 plaasgevind. Wie het die skildery Die Mona Lisa geskep? A. Michelangelo, B. Raphael, C. Leonardo da Vinci of D. Donatello? Die antwoord is C. Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci het die Mona Lisa in die vroeë 16de eeu geskilder. Wat is die grootste provinsie in Suid-Afrika volgens oppervlakte? A. Noord-Kaap, B. Oos-Kaap, C. Limpopo of D. Mpumalanga? A. Noord-Kaap. Die Noord-Kaap is die grootste provinsie en beslaan ongeveer 30.5% van Suid-Afrika se totale landoppervlakte. Nou die laaste vraag. Hoeveel bene het 'n kreef? A. 6, B. 8, C. 10 of D. 12? C. 10. Krewe is dekapodes. Dit is 10-potiges, wat beteken hulle het 10 bene, insluitend die 2 wat knypers het. Baie dankie dat jy saam gespeel het. Laat weet ons hoeveel het jy reg gekry in die kommentaar.